waar is die eten? Nee, mama, die koffie daar binnen. Ek weet hoe kom gedraai klom vir hom so nie. Hy is nou aangelet, Ivante in die straat, hy is die mense in die skanne nog. Ek moet sit 'n aardappelskil. Jy wil net so langsam my sit. Die man los vir my. Hier eten se dinge waar hy op die straat is soos 'n vroumens wil wees. Dis die reggie. Wat dink hy van sy voorkoms en hoe kyk die mense En vir nou my? moet my man op vir my loop skiel. Nee, maar jy kan net so binne. Jy gaan nie van 'n moffie sê nie want hy is hier. Hy wil net 'n moffie wees. En dit is die reggie en ek gaan bietjie vir hom reg. Nou, praat Dit is nou nie reg. Want almal kom skinder van eten wat 'n moffie is in die strate in. Hoe? Rap jy dan my aan? koppel raas hoor eten wat 'n moffie wil wees in die straat. Nee, man. Ek moet al weer die dinge gaan. Hy wil mense klere aantrek, al die klomp goede. Ek weet hoe kom ek jou van kleins af laat is jou hakkie skoene aan. Wie moet hy speel met my wil en hy moet buite kyk in die straat loop rond speel met hierdie vorm. Hare gemaak. Vandag is nou 'n moffie. Nou wil my man sê dis my probleem. Nee man, ek hou nie van die dinge nie. Ja, ek moet self besluit. Hy wil saam met ons pappa hier speel. En waar is die sustertjie van jou? Dis daar binne. Jy ook so dien. Ja, my ma. Bring af van my van die aardappels wat ek op die tafel gelos het man. Julle almal wil net so nee, jy gaan nie vir my sê nie. Wat loop maar daar so lank? Dis my skoolwerk met ma. Skoolwerk, maar jy wil lê op die foon. Ek is aan besig. Ek wil jou nog nie afstuur na die auntie toe. My ma my blaas pyn aan. Ja, nee, jy gaan nie vir my loop sê nie. Seer been op. Ja, hy spreek oor wat jy ingetrap het, maar jou voete is met my keer niks nie man. Nee man, O, jy gaan nou die mens stuur. En jy's net so. Ja, ek is net so. Jy kan nie van 'n reggie. Jy moet ook van 'n reggie. Jy's die oudste man. My ma bedeg van 'n om ek van 'n reggie. En hy eet en bly op so 'n vrou. Die strate. Wonder maar wat 'n vrou mense moet my ma die goed op ons. Wonder waar die eten. Hy loop op bly op die straat. Ja, my ma se kan. Nee, jy gaan nie vir my sê jy ma se kan nie. Jy moet nog jou oudstes boet. Jy's 'n oudste nie reisen. Hoe bedoel my ma? En jy bly op die praat. Sien jy hierdie mes? Jy gaan nie met my op die praat. Jy verstaan ons mekaar. Jy hoor mos wat ek vir jou sê. Gaan ek my gesig het. Ek my gesig het. Almal is hoe vir julle goed daar gaan. Oei, en nou is vrijdag, ik zal me klaarmaken, die was als mijn bezig. Kom beswaar Die waren met jou aan het loersen, want die blijft zo loersen. Je blijft trappen de mensen Kennis ze van voor recht maken, niet joh, man. Die kan zeggen, rook ze te lekker aan jou, nu nog eigenlijk kwaad, weet je wel. Ik wil rook, moet ik veel Los me uittreden. uit, nee. Ik wil Los me uittreden, uit, als mij nee. rook die. Ze nou weer versluiten, dan gaan we Als naar mijn aan. aan, Los me, nee. Trek uit mijn rok. Die warme ze wel, die warme tijd. Die warme, Gaat aan elkaar tijd. Wat gaan die aan, man? Wat gaan die aan? Wat gaan die aan? Jij is al weer rok aan hier. Trek je die hier bij mij, die man. Trek uit je rok. Maar ja, vader, ze is ik als man. Nee, man. Jij is maar zo'n mansmens. Jij is maar zo'n mansmens. Wat zoek jij die kunt kleren aan, hè? Trek nou in die kleren. Kijk je, weet je, gaat op een mars met die routers. Ik ga nou wel recht komen. Ik ga nou wel recht komen. Nog klaar. Nee, man, je moet recht komen, man. Jij is maar zo'n berg mansmens, man. Ik ga voor jou sjaal brengen. We staan eens elkaar. Ik ga voor jou sjaal brengen. Jij trekt nou hier rok uit. Wacht even voor mij. Jij gaat hem nou uit trekken. Zeg even jou. Als ik hier aankom, moet je mij trekken. Kom met zijn partij. Hij moet jou rok uittrekken. Ik moet van jullie allemaal gaan doen, maar... Maar het gaat me niet lang aan. Je weet wat hij is een mansmens, man. En jij blijft ook laat hier lang met je goed in lopen spelen. Mijn mama heeft je goed aan weg. Hij moet beter en hij moet laten hij net recht komen. Want hij gaat van recht naar zielkundige plek toe. Ik weet niet hoe ik blinde mensen goed krap in mijn ma. Jij moet die goed aan wegsteken. Dat is waar die klomp zo gaan leren. dan weg. En hij gaat om recht wegsturen. Maar die mensen vaak met mijn gezicht vellen. Waarom dat lopen Q-tex draaien, lopen haren en al die make-up Ja, stuff aan. maar alles weggooien. Hij doet zuster is net zo. Ik maak baie staat op jou, my kind. Hulle al twee, hulle is de leerstellers voor mij in hierdie lewe in. Ik moet alleen die hierdie lewe gaan, man. Jij moet voor jou ma wys. Jy gaan vir jou ma iets eendag in hierdie wêreld bereik. Jou broer is nou heel befok, moffie mal. En jou suster is jelly. Ja, nou mijn ma. Daar is zoveel doen, daar is zoveel doen. Hulle Ja, sê, niet te bereik. Ja, maar dan kom jy. Ik kom bij de winkel, heb ik mijn rand gehad. Mijn mama is het scherm, mijn mama is het scherm, mijn mama maken Jij gaat niet mensen voor mij gooien. Die daar is de kost, die oud zijn, blijf ik Die staan aan hang je speer van de hek. Die staan aan hang je speer van de hek. Los maar, ga toch voor de tijd. Net zo klein dan met jy. Mijn mama, maar je kan met mij liever gingen. Sy kan my so liewe gee. Jy dan jy maar fok, jy moffie mal. Mijn mama is zo goed gemaakt, mijn mama is zo goed gemaakt. As jy werk vir jou so goed Dit is gemaak. goed voor mijn Maar dan
Jy is 'n man. Jy's 'n man. Ek moet plek. Gaan daar na mekaar na buite vrek. Gaan. Ek gaan te was, laat dit buite. Sing jy maar dan wat hy gaan doen my lewe. Ek moet sê gaan Nou ons sing nie. op pad. Kom maar nou. Kom aan, kom by Kom, die kom, kom, Jy hoor wat hy sê. Gaan dan mekaar met toe hulle moet weer so moet maar hulle. Sing, gaan dan mekaar hoor sy. Dan mekaar. Gaan nou met my aan Gaan Kinders maak my ontstel. Hulle dink jy aan my gesondheid nie. Dis hoekom hierdie man van my vir my gelos het. Ek kan so dink. Toe paat my gelos. My ma. Hierdie kinders se My ma, wag nou. Wag nou. Hey!